Jy luister na Cosmos en is tyd om weer sportnuus te praat. Ons begin met sokker in Engeland waar Pep Guardiola vol lof was vir sy kampioene Manchester City, wat die eerste Premier League span geword het om 100 punte aan te teken in 'n enkele seisoen nadat hulle met 1-0 gewen het by Southampton in hulle laaste wedstryd. Dit was 'n seisoen vol rekords gewees vir Manchester City. Dis die meeste oorwinnings in 'n enkele seisoen, 32, meeste doele in 'n seisoen, 106. Hulle eindig 19 punte voor tweede plek span Manchester United, wat ook 'n rekord is, en hulle het nou die rekord vir die langste wenloopie in die Engelse Premier League van 18 agtereenvolgende wedstryde. Intussen het Liverpool hulle laaste wedstryd gewen om vierde te eindig in die Engelse Premier League om hulle plek te verseker in volgende jaar se Kampioenenliga. In rugby is dit die Stormers afrigter Robbie Fleck wat erken dat sy span 'n berg het om te klim indien hulle wil kwalifiseer vir die Super Rugby uitspelrondes deur die Suid-Afrikaanse konferensie te wen. Dis na sy span met 15-9 geklop is deur die Chiefs in 'n moedwen-wedstryd die afgelope naweek op Nieuweland. Die Stormers is nou laaste in die Suid-Afrikaanse konferensie, maar hulle is net 8 punte agter die konferensie voorlopers die Lions, wat ook die afgelope naweek verloor het in hulle laaste toerwedstryd teen die Highlanders met 39-27.